Ja, Here, dit is ons gebed vanoggend. Kom maak ons stil in ons harte. Maak ons oë oop. Maak ook ons hande oop, Here, om te ontvang wat U wil gee. En bring vir ons die vrede, Here, hierdie vrede en oorvloed wat U aan ons beloof in Jesus Christus. Amen. En vriende, my tema vir vanoggend is, as jy God vertrou, kan Psalm 23 jou lewe word. En nou kan dit wees dat jy dink, nog 'n preek oor Psalm 23, nee, want wie het nie al 'n boodskap gehoor oor hierdie Psalm of iewers 'n stuk motivering of 'n daaglikse bemoediging nie. En as ek sou een of ander opname doen in die gemeente om te hoor wat almal se gunsteling verse is of hoofstukke is, dan is dit so dat Psalm 23 vir baie van julle wat hier is vanoggend waarskynlik ten minste in jou top 3 sal wees. Dis net so universele teks wat spreek van vrede en troos en God se goedheid en sy genade. En ons gaan vandag so 'n bietjie 'n ander inslag vat op hierdie gedeelte en dan wil ek ook met jou 'n wonderlike getuienis deel van dit wat ons self ervaar het by Msinga Uitreik en hoe hierdie Psalm ook tot ons gespreek het. So kom ons lees saam uit Psalm 23. Nou, ek het so 'n paar van die vertalings gekombineer. Ek weet nie eintlik of mense dit mag doen nie, maar ek het dit nou gedoen. En die rede hoekom is, 'n mens ken die Psalm op 'n sekere manier en van die woorde het oor jare vir jou betekenis gekry. Soos byvoorbeeld as ek nou vers 1 lees, en daar staan, ek kom niks kort nie. Ek kan dan nie as ek lees, niks sal my ontbreek nie. Dis nie hoe ek dit ken nie. So in daai opsig het ek dit nou vertaal soos wat dit in my hart ook leef, en miskien is jy ook so dat jy dit 'n spesifieke manier onthou. Maar ek het nou net die vertaling so 'n bietjie gemeng. So jy kan in jou Bybel volg as jy wil, anders is jy welkom om hier op die skerm saam te lees. 'n Psalm van Dawid. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Selfs as ek in die donkerste kloof ingaan, is ek nie bang vir gevaar nie, want U is by my. Dit is U staf en U stok wat my gerus stel. U dek vir my 'n tafel voor die oë van my teenstanders. U verfris my kop met olie. My beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe, en ek sal in die huis van die Here bly in lengte van dae. Nou die kans is baie goed dat jy, as jy al ooit in jou lewe 'n begrafnis bygewoon het, 'n lesing en 'n preek van Psalm 23 by 'n roudiens of 'n troostdiens sou gehoor het. En ek het so 'n bietjie gaan lees oor hierdie Psalm en ek kom toe daarop af dat daar's 2 tekste in die Bybel of 2 hoofstukke in die Bybel wat universeel ook deur ongelowiges gebruik word by sekere geleenthede. Nou wanneer kom ongelowiges in 'n kerk? Daar's eintlik 2 tipes geleenthede, nê. Dit is met begrafnisse en dit is met troues. So 1 Korintiërs 13 wat eintlik 'n Bybelse teks is, word ook deur hulle wat nie die Here, wat nie vir Jesus ken nie, ook gebruik dan as 'n teks om te getuig oor liefde wanneer mense trou. En so dan ook Psalm 23. Selfs by geleenthede waar iemand nie 'n Christen was nie, is dit die teks wat gelees word. Maar dit bring toe by my die vraag, so is hierdie teks slegs vir troos in dood soos 'n begrafnis, of is dit ook vir oorvloed in lewe? Met ander woorde, kan Psalm 23 vir jou eintlik jou hele lewe raak? En vir my is die antwoord hierop ja. En ek persoonlik dink dat Christene ver te min besef wat die Here vir ons kom bied en kom gee in die woorde van die gedeelte, want eintlik beskryf dit vir ons 'n lewe wat hy reeds in die koninkryk van God aan ons beloof en vir ons gee. Nou in Johannes 10 vers 9 en 10 dan lees ons die belofte van Jesus dat hy vir ons 'n lewe in oorvloed sal gee. Ekskuus, is eintlik vers 10 en 11. 'n Dief kom net steel en slag en uitroei. Ek het gekom sodat hulle die lewe kan hê
en dit in oorvloed. So die belofte van Jesus is dat hy wil vir ons 'n lewe in oorvloed gee. Maar wat min mense dalk al raak gelees het, is die vers net na hierdie een. Dan sê Jesus, ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. Wanneer Jesus dit sê, is dit radikale woorde vir die mense wat na hom luister. Want wat hulle dan nou hoor is, Jesus claim eintlik Psalm 23 en sê maar, hy is daai goeie herder. En die manier hoe hy sy liefde bewys, is dat hy sy lewe aflê vir ons, wat sy skape is, sy kudde. En dit is op grond daarvan, dat hy kan kom die belofte gee, die geskenk gee, van lewe in oorvloed. Hoe leef ons hierdie lewe in oorvloed wat Jesus beloof? Nou, ek het nogals by myself gedink, 'n skaap kan eintlik net die beloftes en die voordele van die herder geniet as hulle agter die herder aanloop, nê? Deel van die trop bly wat saam met die herder beweeg. En die woord wat toe by my opkom is die woord geloofsvertroue. Nou wat ek hou van hierdie woord is, dit kombineer eintlik twee woorde, die woord geloof en die woord vertroue. En baie keer wanneer ons in die Bybel die woord geloof lees, moet dit eintlik vertaal word as vertroue. Want vertroue is iets wat jy aktief doen. Geloof is iets wat jy kan bely, maar jy doen nie noodwendig geloof nie. Maar vertroue, jy moet vertrou. En as jy vertrou, dan moet jy 'n aksie neem om daai vertroue ook te wys. Nou ek wil graag een van die kinders wat hier is, vra om my te kom help. Jy gaan dalk iets bietjie gevaarlik doen. Ruben, jy is my kind, so as jy seer kry, ja, sorry. Dankie, Boet. Nee, net hier kom staan hier op die verhoog nie. Welkom, ek bly julle is betyds hierso. Alright, staan net daar so en kyk jy vir my. Alright, glo jy dat ek jou kan vang? Okay, so sy geloof is daar dat sy pa, ek is so bly het ja gesê, dat sy pa die vermoë het om hom te vang as hy spring. Maar sal jy my vertrou om actually te spring na my toe? Alright, doen dit. Jy weet jy wil. Dankie Ruben, jy kan maar weer gaan sit. Kom ons gee vir Ruben 'n lekker ander kant. Dis op grond van sy geloof in my vermoë om hom te kan vang, wat hy gespring het, maar dis die gronde daarvan. Maar die aksie wat hy moet neem is om my actually te vertrou dat ek dit sal doen. En dit is hoe ons verhouding met die Here dan nou ook werk. Baie mense leef in beginsel dat hulle glo in God se goedheid, hulle glo in sy getrouheid, hulle glo hy sal vir hulle sorg, maar hulle vertrou hom nie aktief om actually hulle lewens te vat en in sy hande te plaas nie. En as jy nie dit doen nie, kan Psalm 23 nie die waarheid van jou hart word nie. Geloofsvertroue sien ons dan in die Psalm spreek tot wanneer ons tekort ervaar, wanneer ons teëspoed beleef en wanneer bekommernis en dan nou vrees oor ons pad kom. Ons almal kom op plekke in ons lewe waar ons dink ons het gebrek, daar's tekort in ons lewe. Ons het nie genoeg om van te leef nie, ons voel of ons dit nie gaan maak nie. En dan kom hierdie woorde en sê maar ek kom niks kort nie. Om te glo en te vertrou dat jou lewe, dat genoegsaamheid, dat jy genoeg het en genoeg sal hê, is 'n tree van vertroue wat jy neem om te sê maar ek kom ek niks kort nie. Dis eintlik die waarheid van my lewe. As dit kom by teëspoed, al gaan ek deur hierdie vallei van doodskaduwee, die 2020 vertaling praat van die donkerste kloof. Jy was al daar gewees in die donkerste kloof. Die belydenis daar is nie dat dit nie gaan gebeur nie. Dit sê selfs al. Maar dan is die getuienis, selfs al gaan ek daardeur, sal ek nie bang wees nie. Want U is by my. Ek vind vertroosting en beskerming in U stok en U staf. Dis 'n aksie van vertroue, nie net 'n geloofsbelydenis nie. En dan die bekommernisse van die lewe, as vrees kom en ons dink aan die toekoms,
wat vir ons voorlê en vir ons kan voorlê. Dan kom Dawid en hy skryf maar goedheid en guns, goedheid en troue liefde. Dit wat Dawid van geskryf het in daai Psalm wat ons net nou gesing het, u liefde is meer werd as die lewe. Nou dit wat in hierdie Psalm vertaal word met troue liefde of guns, is daai selfde woord. Hy sê eintlik sy liefde is so groot vir my. Dis eintlik meer werd as my hele lewe. En dan sê hy maar my hele lewe lank tot die einde en in ewigheid gaan hierdie goedheid en hierdie guns my volg. En ek vertrou dit. Nou julle soms in die lewe gebeur dit en ek het dit al met tye in my lewe ervaar, maar dit is net so 'n wonderlike belewenis dat die Here amper heeltemal die sluier lig tussen die alledaagse en die heilige. Dat jy as ware in die fisiese lewe en met geloofsoë kan raak sien hoe God werk en wat hy regtig doen. En die fokus vir my van vandag is eintlik om met julle 'n getuienis te deel van 'n dag op 'n uitreik toe Psalm 23 regtig vir ons hierdie ongelooflike waarheid geword het en ons dit in aksie, in praktyk kon sien uitspeel voor ons oë. En is verskriklik moeilik om dit te verduidelik, maar ek gaan regtig probeer sodat jy ook deur dit bemoedig kan word en sien hoe God werk. So op die Msinga uitreik aan die einde van Junie, begin Julie, is 'n deel van die uitreik om evangelisasiespanne uit te stuur. Nou, julle sal nou 'n groep mense hierso sien staan en dan gaan 'n mens nou en jy stap ver sommige dae en jy gaan so van huis tot huis. En dan is daar verskillende hulpmiddels wat ons gebruik. Ons het 'n Evangelie Cube wat die kinders baie keer gebruik om die evangelie te verduidelik. Ons deel veral Bybels uit en ons bemoedig die mense, ons bid vir mense wat siek is dat hulle genees sal word. En mens beleef ongelooflike wonderwerke. Ons het mense tot geloof sien kom. Ons het mense gesien herbevestig word in hulle eie geloof. En ons het God gesien werk. Nou, die dag toe ons saam uitgereik het, daar aan die linkerkant van die skerm sien julle vir Liesel, en dan is ek daar, en Lang Petrie, en Stefan, en Ruben, 'n lekker groot groep, Petrie, hulle se 2 klein kindertjies, was ook daarby gewees, wat besonders was om hulle ook daar saam te hê. En ons het hierdie huis klaar besoek, en ons stap toe verder in die pad af, en toe gaan sit ons, jy gaan sit net daar iewers op 'n stofpad, en jy sit langs die pad, en jy eet jou middagete pakkie wat jy het. En toe ons daar opstaan, toe is ons moeg. Ons het gesukkel, die tolke, jy werk deur tolke, en daai dag het hulle nie heeltemal ons entoesiasme gedeel nie, so dis moeilik, want jy kom met hierdie passievolle boodskap, maar jy het net hierdie absolute pratende baksteenmuur in. So dit was 'n moeilike dag eintlik vir ons gewees. En ons was moeg gewees. So na middagete toe stap ons en ons kom toe by 'n huis aan waar daar mense is wat voorvaderaanbidding doen. En een van die mans is daar en hy's eintlik ywerig om die boodskap te hoor, maar soos wat ons vir hom praat en verduidelik, dan sê hy eintlik maar hy wil eintlik glo wat ons sê, maar dit is vir hom moeilik want hierdie is eintlik half hoe hy groot geword het. Dis wat hy nog altyd ken. En hy wil graag ook meer verstaan en meer weet, maar jy kry net daai gevoel van daai saad val nie in goeie grond nie. So dis 'n frustrerende gesprek. En toe ons daar kom het ek vir Liesel gevra, sy moet vir hulle 'n teksgedeelte lees. Ek het haar dan so 'n bietjie geprep. Nee, ek het daar vooraf gesê, so toe moes haar brein nou werk. Wat gaan sy lees? En toe by daai huis, toe kom ons eenvoudig net nooit daarby uit om daai spesifieke teksgedeelte wat sy op die hart gehad het te lees nie. En toe gaan ons na 'n volgende huis toe en daar's niemand nie. En ons gaan na nog 'n huis toe en die mense is weg. En ons gaan na 'n derde huis toe en die mense wil ons nie laat inkom nie. En daai tipe weerstand is vreemd. Dit gebeur nie eintlik gewoonlik so nie. Gewoonlik ontvang mense jou nogals in hulle huise in. Kyk, en toe is ek moeg. Toe staan ons daar en ek sê, kom ons maak net 'n kringetjie. Op daai oomblik voel dit vir my as ek my bloedsuiker voel of dit laag is, dit is warm, ons sukkel en ons maak 'n kringetjie en ons bid saam en al wat ons bid net, Here, gee ons net krag asseblief. Gee ons net krag. Dis al, dis net 'n eenvoudige gebed. En daar in die verte sien ons, kan jy glo,
daar tussen niks en nêrens, is daar so 'n klein winkeltjie, nê? Soos 'n tuckshop amper. Baie klein, soos 'n amper 'n boksie grootte. En jy sê, en ek dink by myself, daar moet Coke wees. Daar moet koue Coke daar wees. En ons kyk op en die eerste gedagte wat in my kop inkom is, ons het nou net gebid vir krag. En ek beleef hoe die Here sê, maar hy gee my nuwe krag. En hy doen dit nou prakties deur vir ons hierdie plek te gee waarna toe ons kan stap, waar ons iets gaan koud kry om te drink. En ek is so bemoedig deur dit en ons loop saam. En ek deel nog nie die gewaarwording in my hart van Psalm 23 nie. En so stap ons toe nou 'n entjie verder en toe kom ons nou by hierdie, ek wil julle eintlik wys, daar is die plekkie. Ons kom toe nou daar uit en alles is so toe in so 'n hok en ek het toe net my foon by my en jy kan mos nou jou foon tap om te betaal. En ek staan toe nou daar en ons verstaan nie mekaar nie. Maar uiteindelik maak dit nou okay. Ek wil nou 2 liter Coke sê. Ek weet ons is nie so baie mense nie, ons is baie dors geweest. En ek soek dan nou 10 glasies. En hy lei dit op en is eintlik heel billik, het ek gedink vir wat mense daar kry en dis R77. Mooi volmaakte getal nog ook. En hy steek daai, jy weet, daar's net so 'n gaatjie waardeur jy nou half die goed kan vat en hy steek daai kaartmasjien net so klein eentjie daar uit en ek kan nie sien wat se bedrag hy ingetik het nie. En ek probeer my foon tap en dit werk nie. En toe uiteindelik tap ek dit. En toe gaan die transaksie deur en toe sê die ou en toe 'n lelike woord gebruik. Toe het hy R700 uit my rekening onttrek. Nou in daai oomblik toe ek nou nie meer in Psalm 23 vir so 'n oomblik nie. Ek is net soos ek gaan nooit my geld terugkry nie. Ons is hier in die middel van niks en nêrens en ek staan net en ek kyk vir hom en ek sê vir hom, "Do you have cash?" En ek sien vir so 'n oomblik want ek het daar gedink die ou wil nou by my steel, maar iets gebeur toe en ek sien hy kyk so en hy sê, "Yes, hy het cash." En hy gee toe vir my klein geld vir daai bedrag en die gedagte kom toe vir my op, maar ek kom niks kort nie. Ek's nie ge-short change vandag nie. So hierdie Psalm bly in mense gedagtes en dit gaan so aan en dit gaan so aan en dit gaan so aan. En toe kom staan ek by die groep en ek sê vir hulle, hoorie, hier's iets weirds besig om te gebeur. Ek voel of ons in Psalm 23 leef. En kyk hierdie blou, jy weet ek deel toe met hulle wat ek beleef het en hierdie blou plekkie, dis so, laat my toe dink, maar hy bring my by waters waar daar vrede is. Dit word hierdie spasie van rus en saligheid waar ons nou regtig tot rus kan kom. En ek sien Liesel raak so stil en sy sê vir my, hoorie, maar dis die gedeelte wat ek wou lees vir die mense by die vorige huis. Dit was wat op haar hart was om te deel met hulle. So ons almal het nou eers 'n oomblik so hoendervleis en staan toe daar en toe begin ons lag eintlik vir hoe ongelooflik die Here se sin vir humor is eintlik. Dis vir ons toe nou eintlik 'n heel komiese situasie hier in die middel van niks en nêrens. En toe drink ek 'n sekere hoeveelheid Coke. I can't undisclosed amount. En soos ek drink, dink ek my beker loop oor. Ons voel so of ons net nou in daai oomblik so saam lag. Kyk, ons het ons goed daar neergesit op 'n manhole. Ek weet nie eers wat is daar binne nie, maar dit is waar ons nou staan en kuier en drink. En ons voel net so die oorvloedige sorg van die Here in daai oomblik en hoe hy na ons kyk. En toe ewe skielik, julle sien hoe draai almal om. Ek weet nie, een van die profete het hierdie foto's geneem. Ek weet nie eens wie hierdie foto's geneem nie, maar jy kan dit sien uitspeel. Hier sien ons 'n man met 'n kierie hier verby ons loop. Letterlik met so 'n herderstaf. En dit klik toe maar die Here is my herder. Hier wys hy nou vir ons. Hy is hier, hy is ons herder, hy sorg vir ons. En die volgende oomblik is daar 'n trop beeste om ons. Nou granted dis nie skape nie, maar daar's hierdie trop beeste om ons en hulle gaan lê letterlik hier om ons. Gaan lê hulle hier op die gras. En ons klik maar hy laat my rus in groen weivelde. En ek meen toe ons nou al regtig lekker gelag en geniet hierdie oomblik waar God net vir ons wys hoor julle is fyn in hierdie omstandighede, dit gaan oukei wees. Hy laat my rus in groen weivelde. Ons stap toe verder aan
En by die volgende huis waar ons kom iemand uitgehardloop, wat vreemd is, maar die man kom uitgehardloop na die hek toe, soos hy ons sien aankom, en hy sê, ons moet by hom ingaan. Met ander woorde, dis amper asof ons geroep is soontoe. En die Here lei ons toe op die regte paaie tot die eer van sy naam. En ons gaan toe daarin, en ek wil nou vir julle wys, hierdie is nou 'n Google Earth foto, ek het dit nou lank gevat om dit te kry, maar hierdie is nou ou foto's, so die huis en so is nog nie gebou nie, maar dis die spot waar dit was, en daar was ons winkeltjie gewees, wat die Here toe nou later vir ons gebou het, lyk dit my. En ons gaan in, en die man klop aan die huis, maar die man ruik toe verskriklik na drank. En ek, jy weet, het nou, my hare staan half regop, want hier is nou kinders, my seun is hierso, Liesel se 2 kinders is by, Rina Marie is 'n babatjie, Edrich is 3 jaar oud, dis klein kinders, weet, en mense raak nou so half hierdie awareness van, okay, iets is nou nie lekker nie, maar die Here het ons hiernatoe gelei, so hier is waar ons nou moet wees, en hy vat ons toe om die huis, en ons gaan toe deur so draad wat half stukkend gesny is, so 'n gaatjie deur die draad wat jy kan gaan, en ons glasstukke aan die onderkant wat jy moet verbykom. En toe ons daar agterkom, toe is dit 'n tavern, waar 'n klomp Zulumans sit en drink al die hele dag. En daar kom toe omtrent, 7 ouens uit, nee, ek kan nie presies onthou hoeveel nie. En instinktief skuif ek en die ander mans, waarvan Stefan dan nou een is, vorentoe, en die vrouens en die kinders skuif agtertoe, en dis baie duidelik 'n gevaarlike situasie. En ons staan teen hierdie ouens, en definitief een van die ouens wat hier gestaan het, so met sy gesig hier teen myne, is dronk, en hy is definitief een of ander dwelms wat hy in het, sy oë kyk so half skeef, en hulle is hier in ons gesigte, en in daai oomblik bid ek net en vra vir die Here, maar gee vir ons net dapperheid en wysheid in die situasie. Dis jy weet, die Here het ons nou hiernatoe gelei, hy kan ons verseker nou nie hier drop nie. Ek meen, en ons begin net praat, en Stefan, hy is in graad 10, hy begin met die ou net deel, jy weet, so vol dapperheid en rustigheid, praat ons met hulle, en baie van hulle kan Engels praat, en ons sê vir hulle, wat doen ons hier? Van hulle lag, maar van hulle luister, en ons vra, wil hulle 'n Bybel hê? Hulle sê, ja, hulle wil 'n Bybel hê. Maar van die ouens is half antagonisties, maar what are you doing here? What are you doing here? En ons stop toe nou alles, en ons sê vir hulle, maar kan ons nie vir julle bid nie? En hulle is toe eintlik half heeltemal ontnugter in daai oomblik oor hierdie voorstel en aanbod van gebed. En ons staan toe en ons maak saam met hulle 'n kringetjie en ons bid vir hulle. En hulle sê vir ons, maar ons kan nou weer gaan, daar's 'n pad hier agterom. En van hulle sê vir ons dankie dat ons vir hulle gebid het. En ons stap so om, maar dit was toe baie emosioneel en 'n baie groot verligting. En soos wat ons toe stap, toe besef ons dat die Here die volgende gedeelte van die Psalm ook vir ons waar gemaak het. Selfs as ek in die donkerste kloof ingaan, is ek nie bang vir gevaar nie, want U is by my. Dit is U staf en U stok wat my gerus stel. En ons praat oor die Here se staf en sy stok, dat hy dieselfde herder Kiri word gebruik om skape nader te trek, maar ook om wolwe weg te stuur. En ons kon in daai oomblik beleef hoe die Here net sy veilige hand, en dit was vir my nogals in daai oomblik iets besonders gewees om te besef, maar ons het al hierdie lag en voorspoed en lekkerte beleef, maar deel van dit was ook om dan deur hierdie donker kloof te gaan, hierdie gevaarlike, moeilike situasie waarin ons was, en om te kan getuig dat die Here ons weer nou uitgebring het. En toe besluit ons gaan nou nog een huis toe gaan. Ons gaan hierdie dag nou afsluit, en ons gaan toe het was 'n groep vrouens gewees, en Liesel en Mia deel toe met hulle, en ons lees toe vir hulle Psalm 23, en dit was so 'n bemoedigende ervaring gewees om die dag af te sluit by 'n groep mense met wie ons kon deel, saam met wie ons kon bid, wat ons kon bemoedig en vir wie ons kon Bybels gee. Mense is so bly as jy vir hulle Bybels gee. En toe is hierdie Psalm nou uit die aard van die saak in ons koppe, en dit bly in ons koppe.
En ons stap so weg en ek draai so om en ek sien so half, maar hier's 2 hoenders wat lyk of hulle agter ons aanloop. En ek dink by myself, maar dalk is dit goedheid en guns. Wat agter ons aankom, wat ons volg. En ek dink nee, dit kan nou nie, dis nou te ver gevat. So ons lag toe nou lekker daaroor. En toe verlede Saterdag, toe is al groot sportdag nou by die skool, en ek moet toe baie ver van George Said af parkeer en ek stap daar deur die straat en ek loop op in die straat en ek het toe nou al gedink ek wil graag hierdie boodskap met julle almal deel. En ek wonder wat moet mense insit en wat moet jy uithaal. En soos ek stap in Krarokstraat, hier langs die pad is 2 hoenders. Daar staan hulle. En ek begin kliphard lag, ek stop daar, ek is amper laat vir die wedstryd en ek dink wraggies, goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe tot in lengte van dae. En daai goedheid en guns wat vir my so besonders is daarvan, ek wil nou nie die hoender ruk nie, maar is dat dit beteken dat God se beste gesindheid teenoor jou, alles wat goed is, sy getroue liefde wat nooit eindig nie, daai standhoudende, ewige, getroue liefde sal al die dae van jou lewe jou volg. Niks kan jou skei van dit nie. Daar gaan nie 'n tyd in jou lewe wees oor jare wat jy kan sê, "Jesus, maar die Here is nou nie meer daar nie." As jy worry vandag vir wat oor 50 jaar gaan gebeur, oor 50 jaar gaan God se goedheid en sy guns nog steeds jou volg. Altyd gaan dit daar wees vir jou. En dis wat ek vandag met jou wil deel, is dat die lewe in oorvloed is nie wat met jou gebeur nie, maar dit is wat in jou gebeur. En ek wil so ver gaan om te sê dat dit wat daai dag gebeur het nie gebeur as gevolg van ons geloof nie. Dit het gebeur omdat God getrou is. Geloof het ons gehelp om dit raak te sien. Jy hoor die verskil, nee. Die lewe in oorvloed is as gevolg van ons geloofservaring van daai dag. Ek is doodseker dat as ons nie gebid het nie, sou ons steeds die Coke gedrink het. As ons nie die psalm in ons koppe gehad het nie, sou ons steeds die pad geloop het wat ons het. Ons sou die beeste en die herder nie raak gesien het nie. Ons sou steeds ingegaan het by die tavern, ons sou steeds veilig daar uitgekom het, ons sou steeds die hoenders gesien het. Maar niks van dit sou die betekenis hê van wat dit gehad het as jy in geloofsvertroue saam met die Here loop nie. En dis wat ek vandag vir jou wil sê, is dat saam met Jesus is Psalm 23 jou lewe. Dit is jou lewe. Dit hoef nie jou lewe te word nie. Daar is nie iets wat jy hoef te doen om daarby uit te kom nie. As jy saam met Jesus leef in geloofsvertroue, dan is dit jou lewe. Ja, in sterfte, in troos, definitief. Maar ook nou, vandag, hier. Is die Here jou herder. En sy goedheid en sy guns sal jou volg al die dae van jou lewe. Ek gaan nou vir jou 'n kans gee om 'n bietjie te bid. Ek gaan so 'n bietjie meer stilte tyd gee as wat ek gewoonlik sal. Dis nog vroeg. En ek wil hê jy moet bid en jy moet net met die Here praat en vra vir hom om jou oë oop te maak, dat hy jou sal laat raak sien waar al die plekke is waar hy eintlik reeds jou herder is. Kom ons bid saam. Here Jesus, U is ons goeie herder. U skenk aan ons die lewe in oorvloed. Laat dit binne in ons wees, Here, soos 'n fontein wat opborrel. Dat ons daardie werk van U Gees sal ervaar. U liefde op daardie manier sal beleef, U goedheid en U troue liefde. Here, dankie dat elke een hier deel is van U kudde. Dankie dat elkeen hier
in u herderlike sorg kan leef. Dat elkeen hier u veilige beskerming ook kan geniet, Here. En mag ons in dit leef, in geloofsoë, in geloofsvertroue, Here. Geef vir ons daai gawe van geloofsvertroue uit u hand uit, dat ons u kan ken en u kan volg. Amen.